Ariel, ons is nou hier so, nog steeds in Hermanus, dag 3. En ons gaan even Reino vat vir een stapje door die chili wereld van Chili King. Van mild naar wit warm. En ja, hy is ons gast op die show. En ek is die gast hier so by sy wonderlijke plek hier in Hermanus. Okay, so, is jy nou reg vir hierdie ding? Ons is reg. Okay, hoor jy so nou, kom ons begin by die mild. Dan dit skip vir 'n bietjie daar so op die worsie. Is nou die Chili King Mayo. Maar ruik hom vir my en sê vir my wat dink jy? Hierdie is dan ongelooflik. Hierdie is rarig, dus ek het hom al 'n paar keer gehad. Hierdie is een van my gunstelinge. Die geure is ongelooflik. Hy pas saam met amper elke ding. Op van 'n gebakte eier tot 'n koolsloof. Is dit? En jy kan hom, ek gaan hom gewoonlik op 'n burgerkie ook. Ja, burgers, dips, boerewonsrols, maak nie saak nie. Kom ons om hier so. Het iets van. Sê my, jy is ook iets kalm, nie? Nee, ons werk ons. So hy sal sê, hy is lekker smaak, hoe is die hitte? Hy is ongelooflik lekker. Skaal uit 10 sy hitte, wat sal hy sê? Soms so 4G. 4G, oké, okay. Nou is goed enough, ons wil hy met mild wees, met te warm wees. Maar jy sê die smaak is goed? Uitstekend, vir al gerookte producte, uitstekend. So, hy is nie brand, moet ek vir jou een glaasje melk of iets bring, of is jy okay? Nee, hy is nog reg. Okay, goed dan, sê my, is jy een groot chili eter? Ek eet verskrikkelijk baie chilies, ek neem my eie chilies in ook. So, jy nou aan so een toetsdrijfje gegeet van die een productie wat ek bou. Ja, hy was nogal wit warm, wanneer by die habanero sausie wat daar was. Dis hy, so, ja, ek speel gereeld met die goed. Ongelukkig kan ek nou nie na by die kwaliteit kom nie, maar... Ach, jy is een deel van die familie, man. Ons probeer. Ok, ek denk, ek probeer vir ons die relish en dan sê jy vir ons, wat denk jy? Weet jy, het nog nie baie van hom geproe, nie? Sien, so die ookie, ook, op een burger, selfs op een boerewonsrol, uitstekend. Ja, kijk, hy leem mooi, kijk, hy mooi pitte daar. Maar alright, probeer hom myself en dan sê jy, wat denk jy? Jy is nou weer nie skam. Nee wat. Hier is meer pure chili. Relish. Prachtig. En die nasmaak? Hy laat my sommer terug vir lang huis toe. Is dit? Dit is een van die smake, jy kan dit net nie verbeter nie. Dit is, dit proe soos huis. Dit is hy, unieke smaak. Dit is hy. Ok, as jy nou recht wil jy die glaasje water heb, is jy nog steeds ok, wat sal die hitte wees vir hierdie oukie? Hierdie oukie sal ek so een 6 gegeen. 6, ok, dit is nie bad, dit is nog steeds mild. Alright, nou gaan ons na die wit warm, as jy wil nie vir die camera net wees, die bottelkie nie. Dit is die Reaper, hy sê ghost pepper chili sauce, maar hy is een Reaper en ghost pepper gemeng. Dit word gekweek by Moerbei Bos daar in Pretoria. Maar dit is wit warm, so probeer hom al, hy is een bykie abonneren ook in. Ons sal hom een bykie een toets eruit gegeen. Die mense sê hy is 11 out of 10. Jy moet nie te veel gooi van die in jou boet. Kijk die mense, hy is nou weer nie skam. Maar oké, want nie sê ek het nie gewaarsk nie. Dit is sommer stil. Baie lekker. Okay. Mooi soet smaak hier achterna. Prachtige kombinatie. Ongelooflik. Wat sal jy sê uit 10 uit? Ek sal hom so 7 gee. Oké, okay, so hy is nie so warm vir jou nie. Ander ouwens sê vir my, hulle kan hom nie hanteer nie. Nee. Hierdie oukie is heel lekker. Ek noem as ons nou, noem ons sommer daar so. So. Kyk nou die. Kan jy dit nog geloof? Hierdie is een rechte Chili Fanatic mense, een rechte Chili King fan. Hierdie is uitstekend. Hierdie oukie sal ek amper op enig iets. Ek kan hom selfs saam met roomhuis gebruik. Hy sal werk. Ok, jy is definitief nie normaal nie, sal ons sê. Hoor die mense, ok, kom ons skuif oor na die wit warm ene, die ghost pepper chutney. Pure ghost peppers, warmste chili in Afrika wat ons hier het. Is ook gemaakt daar so in Moerbei Bos, in Pretoria. Ons mede collega's in Chili King. Nou ruik eerst daar ookie nou vooruit om sy, pas op, hy het nie baie skerp reekie nie. Ja, nee, kijk, jy kan
kan definitief die chili raag ruik in hom. Is prachtig. Hy ruik raarig baie, baie mooi. Leonie, pas op, daar is nou raarig. Jy kan nou nie te wild met hom gaan nie. Maar jy het ook nie oor jy. Nee, wat as ons wil proef en ons proef. Ek sien jy al bieke asem vir die vorige nie. So bieke is so terug uit in die dag. Prachtig. Die oukie op een carry. Ongelooflik. Ek kan jou nou sê, die oukie op een carry, ek kan van Mrs. Bols gaan lesen leer. So brand hy jou nie? Nee, wat nie, hier is rarig. Hy is ook baie selle kaliber. Verskrikkelijk lekker. En hy een mooi soetigheidjie aan hom. En hy 10 uit. Nee, wat vat jy nog hap ook so? Hy 10 uit sal ek hom persoonlik, sal ek hom so 9 gegeet. Ek dink ons met jou ingeskryf is vir die Hot Wings Deathmatch Challenge, want lyk my jy kan warm goed eet. Is nou jammer, ons het nou nie vir Ryan's Reaper hier so nie, die Deathmatch Edition, want die ring het van 8 van die warmste chilies daarin, en ek glo, ek weet nie of jy hom so sal kan eet nie, maar lyk my jy sal definitief jou ouwens een go gee. Gaan jy hom try as jy weer vir ons kan keer in Pretoria? Definitief, ja, ek wil hom definitief try. Die ouwkie het definitief na die tyd, dus kom sy warmte in, so jy moet voorzichtig met hom. Nie eetlepels op een slagvat nie. Nie soos jy nie. Maar rara, prachtige soetgeer, ongelooflik lekker. Ok, 100%. So jy sê, jy like het kwaai. Ek is manne oor, allemaal van hulle. Ons sal nou Ryan sinne nog probeer. Maar so ver, ek is sal hierdie oukies, is deel van my familie. Dan is ek blij. Mense, as julle by ons bestel, die is de, omdat Reino sy 10 uit, of sy 9 uit 10, is daar vir ander mense 12 uit 10, maar gloe jy ons wat kan warm saus eet, jylle sal af en hou, dit al ons producte is goeie smaak, en het is goeie kwaliteit, so ja, ek hoop jylle geniet het. Reino, ons gaan jou weesien, as jy wil gaan keier in Pretoria, dan is dit ons beurt om vir jou kos te maak. 100%, ons maak so. Ons sien jou daar. Tot ziens, Chili King fans, tot volgende keer, bye bye.